Hi Gutz, weer eens lekker om saam met julle te kan kuier. Ek is so excited vir wat voorlê vir die volgende paar weke. Want ons gaan 'n bietjie gesels oor geloof en hoe ons dit kan bou en hoe ons dit kan sterker maak en aan werk en konstant op 'n plek is waar ons geloof versterk en seker maak ons geloof val nie. Want wanneer ons geloof val is ons nie op 'n goeie plek nie. So ons wil hierdie paar weke vat en net lekker journey deur geloofs en om dit sterker te maak en so aan. So ons gaan vandag 'n bietjie gesels oor geloof in omstandighede. En ons sit met so baie goed wat om ons aangaan en wat met ons nou besig is om te gebeur, want ons sit vir die eerste keer in ever, sit ons met omstandighede wat soos, dit het nog nooit gebeur het, dit is iets niets vir ons, en ons gaan vandag 'n bietjie gesels oor hoe kan ons geloof sterker maak binne in omstandighede. Ons sit met soveel omstandighede wat besig is om ons aan te gaan, wat ons op 'n plek kan bring waar ons dalk kan twyfel, waar dalk op 'n plek kan bring waar dit vir ons te veel is om te hanteer, want is dalk iets soos byvoorbeeld COVID-19, as jy dit nog nie geweet het nie, dis waarmee ons besig is. Maar ons sit met omstandighede wat om ons aangaan, wat die wêreld kom verander, wat ons omstandighede kom verander, en wat ons letterlik ons ken van normaal, kom verander na 'n nuwe tipe normaal toe. En dit kan partykeer baie scary wees, ek gaan glad nie met jou stry nie. Maar wat as ek vandag vir jou sê dat, dit is nie die eerste keer wat dit gebeur nie. Dis nie die eerste keer wat iets gebeur, wat ons siening rondom die wêreld kom verander het nie. Dis nie die eerste ding wat gebeur wat ons normaal kom omgooi, en ons moet nou 'n nuwe normaal leer ken nie. Dis regtig nie die eerste keer nie. Ja, hier is dalk die eerste siekte wat uitbreek, wat so erg versprei, wat die wêreld tot 'n stilstand gebring het. Maar dis nie die eerste gebeurtenis of omstandighede wat die wêreld face, wat kom verandering bring in ons lewens nie. En ons gaan net gou kyk na 'n paar voorbeelde, na iets wat gebeur het in die verlede, wat letterlik die normaal wat ons geken het daai tyd, kom verander het na 'n nuwe normaal toe waaraan mensdom moes gewoond geraak het. En die eerste wat ons wil opbring, is World War 1. Ek dink julle weet hoe daai geëindig het. Dit het begin in 18 Julie 1914 en dit het geëindig die 11 November in 1918. Nou, die oomblik wanneer ons dink aan dit, World War is iets groots. Ek meen, dis wêreldoorlog. Dit is nie Johannesburg wat baklei teen Pretoria of so iets. Dit is letterlik 'n World War wat aangaan. En dit gaan vir so lank aan en dit verander die mense wat hulle geken het van normaal. Na 4 jaar moet hulle nou 'n nuwe normaal kom skep. Hulle moet in 'n nuwe era inbeweeg, want nie lank daarna nie gebeur World War 2. Yay! in 1 September 1939 het dit begin en in 2 September 1945 het dit opgehou. So weer eens het die mense 'n nuwe normaal geken na Wêreldoorlog 1 en hier gaan dit normaal en hulle raak nou gewoond en hier kom dit boom. Wêreldoorlog 2, nog een. So toe is dit weer 'n normaal want hulle moes gewoond geraak het en toe gebeur daar weer 'n oorlog. Nou is dit weer 'n hele nuwe normaal wat moet plaasvind en waarna mense moet adapt. En dan kom ons kyk net na ietsie wat bietjie kleiner is as 'n wêreldoorlog wat ook omstandighede verander het vir baie mense. En ons gaan kyk na 'n aardbewing in China in 1556. Dit is nie een van die grootste aardbewings wat gebeur het nie, maar dit is wel die aardbewing waarin die meeste mense gesterf het, want gedurende daai aardbewing sterf daar 830.000 mense. Nou dink 'n bietjie, dit is bietjie 'n tawwe omstandighede. Dis iets wat gebeur het wat erg was vir mense en dit het hulle normaal kom verander, dit het hulle siening kom verander en dit was overwhelming en ek kan dit verstaan want ek meen dit is 'n groot gebeurtenis. En dan sit ons met 2020 COVID-19. So ons sit met 'n omstandighede wat gebeur het en dit kom verander ons realiteit, dit kom verander ons normaal. Dit bring soveel vrees by mense op, dit bring soveel angstig by mense op want jy weet nie wat gaan gebeur nie, jy weet nie waartoe gaan jy nie, jy weet nie wat hou die toekoms in nie. En dis nou hierdie groot warrelwind en dis nou hierdie deurmekaar ding. Maar dit is nie al omstandighede waar ons gaan gesels nie, want dit is omstandighede wat die wêreld face, maar dit is nie omstandighede wat ek en jy elke dag face nie. Jy sien, op skool face ons 'n heeltemal 'n ander omstandighede. Ons face dalk om geboelie te word, om beskinder te word, om sleg gesê te word. Ons sit dalk met slegte omstandighede by die huis. En omstandighede kan maak dat ons begin geloof verloor. Omstandighede kan maak dat ons begin twyfel. Dit kan ons op 'n plek bring waar ons nie lekker weet waar ons gaan of wat om te doen of so nie. En dit is iets wat normaal is, sal ek sê, want dit is iets wat met enigiemand kan gebeur. Omstandighede gaan nooit verdwyn nie. Ons moet hierdie konsep baie goed verstaan, dat omstandighede in ons lewens
gaan nooit verander nie. Dit gaan altyd daar wees. Daar's nie 'n ding van vandag gaan dit great en môre gaan dit goed en dan kom iets op en dan is dit ag nee, dis niks nie. Of ek is nou hier op 'n plek waar ek met Jesus gaan 'n verhouding aanbind en nou is dit 'n magic wand wat gaan geswaai word en dan is dit soos die lewe ewe skielik maklik en lekker nie. Dit beteken nie dat wanneer ons geloof in Jesus sit, dat alles gaan al ewig makliker word nie. Dit beteken nie ons gaan soos 'n ferry kry en ons gaan wensies kry wat ons gaan opbou en alles gaan net verdwyn nie. Dis nie hoe dit werk nie, maar die oomblik wanneer ons geloof binne in Jesus sit, dan word ons obstakels nie makliker nie, maar ons kry hoop, ons kry krag en ons kry deurbraak. En dit is die belangrikste ding wanneer ons 'n verhouding met ons koning Jesus het, want hy bring deurbraak in ons lewe wanneer ons vashou aan hom, want hy is die koning wat enigiets kan laat gebeur. Hy is die koning wat deurbraak gee en wat ons hoop gee, wat ons sterk maak en wat daar is vir ons. Ons het laasweek 'n bietjie gesels oor die Israeliete en ek wil graag hierdie week hulle weer as 'n voorbeeld gebruik want dit is vir my so amazing wat met hulle gebeur het as 'n volk. Hulle het ook omstandighede geface wat taaf was en hulle het ook deur goed gegaan wat glad nie lekker was nie en hulle was Jesus se volk of God se volk gewees. So ons sit met Moses wat hulle kom red. Hulle is in slegte omstandighede en hulle word gered en hier gaan hulle deur 'n journey deur die woestyn. Soos wat ons deur ons lewens gaan beweeg, gaan ons ook deur woestyne loop en ons gaan ook deur water moet loop. Ons gaan ook op 'n plek kom waar ons gaan swaar trek en ons gaan partykeer bietjie geloof verloor en ons gaan swakker word. Maar wat ek sien wanneer ek kyk na die Israeliete en die volk van die Israeliete en wat gebeur het op hulle journey, sien ek dat dit was taaf. Dit was moeilik en hulle het partykeer deur tawwe goed gegaan. Maar wat ek die meeste in vaskyk is, hulle het vas bly glo in God, hulle het vasgehou aan hom, al was dit moeilik, en al was daar kere wat hulle geloof bietjie geval het, en al was daar kere wanneer hulle begin twyfel het, en hulle het ook nie geweet links of regs wat se kant om te gaan nie, want hulle realiteit het elke keer verander. Daar het omstandighede gebeur, wat hulle normaal kom verander het na 'n nuwe normaal toe. Maar ons sien dat, God het die see vir hulle gesplit. Dis iets groots wat gebeur het, God het deurbraak gebring vir hulle. Hulle het water gekry, hulle het kos gekry, hulle is gered uit omstandighede wat sleg was, en hulle het in die beloofde land in beweeg. Ja, dit was 'n journey om daar uit te kom, maar elke keer wanneer daar 'n obstakel was, elke keer wanneer daar vrees opgekom het, het hulle vasgebly hou aan God. Hulle geloof was versterk, want God het deurbraak gebring. En God het nie altyd dadelik deurbraak gebring, partykeer moes hulle wag, partykeer moes hulle 'n les of 2 geleer het, en is dieselfde wat gebeur met ons lewens. Baie keer face ons goeters wat nie lekker is nie, en ons bid vir deurbraak, en dit kom dalk nie altyd dadelik nie, maar ons weet dat wanneer daar deurbraak kom, is daar 'n groot les wat met dit kom. Nie as daar deurbraak kom nie, wanneer deurbraak kom, want wanneer ons vashou aan God, bring God deurbraak. Dit is wie hy is, dit is die Vader wat ons dien. So ons moet altyd ons geloof binne in God sit, want ons moet ook een ding baie goed besef, omstandighede gaan vir altyd daar wees. Omstandighede gaan nie verander nie, dis iets wat vir altyd net daar gaan wees. Maar dit beteken nie omdat dit daar gaan wees, ons gaan altyd verloor nie. Ons kan ook partykeer deur 'n tawwe season gaan, maar wanneer ons geloof vashou en ons begin aan God vasklou en ons soos Here kom bring deurbraak en ons het hom lief en ons sit ons vertroue binne in Jesus, dan weet ons dat ons gaan bo uitkom. Want hoor gou wat sê die woord vir ons hierso in Jeremia 30 vers 16 tot 17. But he who devour you will be devoured, and all your enemies will be sent into exile. All who plunder you will be plundered, and all who attack you will be attacked. I will give you back your health, and I will heal your wounds, says the Lord. God kom in sy woord, en hy sê vir ons dat hy sal daar wees vir ons. Hy gaan deurbraak weer vir ons. Hy gaan ons wonde gesond maak. So nou moet ons baie mooi besef dat ons moet op 'n plek wees, waar ons God se woord konstant lees, sodat ons geloof kan versterk, want daar is beloftes in die woord vir ons. En wanneer ons daai beloftes nie lees nie, weet ons nie van hulle nie. So ons moet konstant die woord van God lees, sodat ons op 'n plek kan kom, waar ons God se beloftes begin raak lees, en ons begin daarin glo, en ons begin vashou daarin. Die tweede ding wat ons moet doen, is ons moet ons beloftes begin deurbid. Wanneer 'n belofte gegee is, gaan dit waar word, maar ons moet op 'n plek kom waar ons dit gaan deurbid en konstant die Here herinner daarvan en sê, maar Here, U het hierdie belofte gegee. U beloof U gaan my wonde gesond maak. U beloof U gaan deurbraak vir my bring. So Here, bring dit, ek bid dit deur, en ons moet dit doen. En die derde wat ons moet doen is, ons moet ons vertroue binne in God sit. Al gebeur iets nie dalk dadelik nie,
En dan gebeur dit nie, dis wat ons altyd wil hê dit moet gebeur nie. Beteken nie dat deurbraak nie daar is nie. Beteken dit nie dat God nie opdaag nie. Partykeer daag 'n bietjie later op. Partykeer is daar 'n les wat ons moet leer. Deur die storm gaan sterk word en wanneer die deurbraak kom, waardeer ons daai deurbraak soveel meer. Maar die belangrikste ding is ons moet vashou aan God en bly vertrou binne in God, want dis al hoe ons gaan deurbraak kry. Ons kan nie nou sê, okay Here, dit moet nou gebeur en as dit nie nou gebeur nie, kan ons nie op 'n plek kom en sê ja, maar dit is nie God nie. God bestaan nie, of God daag net nie op nie. Dis nie waar nie. Baie keer in ons lewens moet ons deur 'n journey gaan. As 'n mens skool vat, jy kan nie graad 1 instap, 2 maande graad 1 spandeer, 2 maande graad 2, 2 maande graad 3 en dan skiet jy sommer na graad 8 toe want jy is nou moeg vir laerskool nie. Ons moet deur van graad 1 tot graad 12 gaan om die kennis op te doen, om die wêreld te kan gaan face. Ons moet deur 'n groeiproses gaan. Jy's nie vandag gebore en oor 2 weke is jy nou 'n volwasse mens nie. Jy gaan deur 'n journey van 'n leerproses en jy gaan deur 'n ontwikkelingsproses. Selfs met ons geloof, ons gaan deur journeys om ons geloof te ontwikkel en sterker te maak. Dis nie iets wat net oornag kom en nou het jy alles nie. Ons kan nie net op 'n plek kom waar ons alles net kry nie, want ons moet werk vir goed. En oomblik wanneer ons begin leer in goeters, dan begin ons beter konsepte begin verstaan van dit en ons word sterker daarin. So dit is wat ons moet doen. En ek wil jou vandag bemoedig en ek wil hierdie geleentheid ook gebruik deur vir julle te sê ons gaan nou 'n preekreeks begin waar ons deur 'n journey gaan, hoe ons stappe kan volg en wat ons kan doen en wat ons kan verander in ons lewens om ons geloof te versterk. Om hierdie journey te stap, soos ek sê, is nie net een preek nie, dis ook nie net een dag en ons het dit nie. Dis 'n journey wat ons moet stap om te groei binne in ons geloof, te groei nader aan Jesus en ons verhouding moet groei en moet sterker gebou word. So ons gaan hierdie preekreeks begin deur stappe te vat en seker te maak dat ons die regte ding in ons lewe, ons is besig met die regte goed om ons geloof te versterk, want dit is vir ons absoluut belangrik. So ek wil julle uitnooi om nie hierdie preekreeks te mis nie. Vertel al jou vriende en nooi almal wat jy kan, wat jy voel mense het nodig om hulle geloof te versterk, want hier is 'n journey wat ons gaan stap om alles reg te maak en beter en sterker uit te kom. Kan ek vir ons bid? Vader, dankie vir die voorreg wat ons het om kennis te kan kry van U af. Dankie vir die voorreg wat ons het om te weet dat ons kan groei in ons geloof en ons kan sterker bou hier aan, en wanneer ons hier uitkom, dit gaan beter wees. En dankie Here dat U altyd deurbraak bring wanneer dit nodig is. Vader, U is die koning van die konings en ons aanbid U vir die liefde wat U vir ons het en die deurbraak wat U vir ons bring. Soos wat ons deur hierdie journey gaan loop, Here, kom bid ek, mag ons wysheid ontvang, mag ons gedagtegang verander en mag ons die stappe in ons lewe toevoeg wat ons nodig het om ons geloof sterker te maak. In Jesus naam. Amen.